Ek wou die video in Engels gemaak het omdat dit 'n tribute is aan Dolly Parton, maar ek het gesê nee. Laat ek dit in Afrikaans maak. Want as 'n jong dogtertjie wat groot geword het in die Karoo, het ons na Dolly Parton se musiek geluister. Dolly Parton en Kenny Rogers. Ons het nie die Engels noodwendiglik verstaan nie. Maar ek onthou my suster, ons noem haar Noka. Sy en haar vriendin Ellie, mag Ellie se siel in vrede rus. Hulle het graag vir ons entertain op die voorstoep. Ons voorstoep was so hoog gewees. Dit was letterlik 'n verhoog. En hulle twee het Islands in the Stream gesing. Ons het groot geword met Jolene, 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 Jolene. You know? Yesterday. You know? Ons het na Dolly Parton geluister, maar ons het nie die woorde verstaan nie. Want ons is Karoo kinders, nie 'n hartjie van die Noord-Kaap, wat na Engelse country musiek geluister het. Wanneer ons van die kinderbond afgekom het, dan het Noka en Ellie vir ons vermaak, daar op die voorstoep, op die verhoog, en hulle het vir ons country musiek gesing. Just because I'm a woman. Ons het nie eers geweet van Vrouedag nie. Ons het nie eers geweet van vroueregte nie, maar Dolly Parton het vir ons geleer, jy gaan my nie judge net omdat ek 'n vrou is nie. So min soos wat ons van Engels verstaan het, het ons geweet Dolly Parton het gesing, jy gaan my nie judge omdat ek 'n vrou is nie. Jy gaan nie vir my sê ek is swak omdat ek 'n vrou is nie. Jy gaan nie vir my sê ek is swak omdat ek vir jou lief is nie. Vandag herdenk ek Dolly Parton. Vandag dink ek aan Dolly Parton. Wat haar musiek in ons lewens beteken het. My suster Noka, by haar kitchen tea, het sy die nuwe besem wat vir haar geskenk gegee was. Ons het vir haar gevra om 'n liedjie te sing en sy het Dolly Parton se Old Flames gesing. Iemand het vanoggend vir my gesê ek herinner hulle aan Dolly Parton. It's like Dolly Parton. Ek dink toe nee, is net oor die blonde pruik. Later in die dag het ek verneem Dolly Parton is gisteraand al afgesterwe. En ek het gewonder hoekom is my feed so vol Dolly Parton. Ek bel my suster Noka en sy sê vir my, kan jy glo, vir die eerste keer het my seunkind my gebel. En die rede, dis universiteitsman, hulle het nie tyd vir hulle se mamas nie. Ek weet hoe dit voel. En haar seun het haar gebel en vir haar gesê, Mama, ek en my girlfriend het nou net verneem dat Dolly Parton afgesterwe is. Ek is so jammer. En sy vra, hoe ken jy vir Dolly Parton? En sy sê, Mama, jy het altyd Dolly Parton se musiek in die sitkamer gespeel. En ja, my suster was, van dat ek kan onthou as 'n kleine dogtertjie, was sy lief gewees vir Dolly Parton se musiek. En soos ek gesê het, selfs met haar kitchen tea, het sy Dolly Parton gesing. En ek het haar altyd gemeet op dieselfde standaard, maar sy het haarself nooit volgens hy standaard gemeet nie. Maar selfs haar seunkind het haar meet haar volgens die standaard. En as 'n Suid-Afrikaanse colored meisiekind wat groot geword het in die Karoo, was ons altyd lief gewees vir Dolly Parton. Ek het eendag saam met 'n kollega van my, het ons, 'n Zulu kollega van my, moes ons Pandida se medikasie gaan haal by die hospitaal. Ons het met haar motor gegaan, want daar was nie vervoer vir ons nie. En toe ek in haar motor ingeklim het, het sy Dolly Parton gespeel en sy het my gesê sy is so lief vir Dolly Parton. So vanoggend toe ek verneem Dolly Parton is afgesterwe, het ek eers na my kollega toe gegaan en gesê, het jy gehoor? Sy sê, ja, my dogter het vir my 'n boodskap gestuur op WhatsApp gisteraand. Toe klaar met haar gepraat het, toe bel ek my suster. So dis die twee mense wat ek weet wat so lief was vir Dolly Parton. Een, 'n colored meisie wat Afrikaans groot geword het in die hartjie van die Karoo in Suid-Afrika. Twee, 'n Zulu meisie wat Zulu groot geword het in die hartjie van Zululand in Suid-Afrika. En een ding wat ek vir julle kan sê, met al die interviews wat ek oor die jare al gesien het van Dolly Parton, is sy was geliefd. Dolly Parton was daai omgee mens. Sy het opreg omgegee oor ander. Even die tribute wat Eminem vir haar geplaas het, het sy vir Eminem 'n nota gestuur, 'n boodskap gestuur om vir hom geluk te wens met sy sukses. En sy het regtig vir hom gesê, ek luister nie noodwendig na rapmusiek nie, maar jou musiek het substance, dit spreek tot my hart. En dit was Dolly Parton. As 'n mens na haar liedjies luister wat sy geskryf het, sy het legioene liedjies geskryf wat ons weet nie eers wie goed. Jy dink is dalk 'n rapper of 'n R&B artist en dan sing jy written by Dolly Parton. So dit was nie net country musiek nie. Maar haar liedjies het tot ons harte gespreek. Al wat ek net kan sê, dankie Dolly Parton. Thank you for the music. Thank you for the songs that you sang. Thank you, Dolly Parton, for the beautiful example you were. Want sy was 'n pragtige mens. Almal wat tributes bring aan haar, wat die voorreg gehad het om haar te ontmoet, persoonlik te kan ontmoet, almal getuig dieselfde, dat sy was 'n lieflike mens. En baie mense het haar geoordeel aan die begin oor haar voorkoms. Sy het reguit vir hulle gesê, it took a lot of money to look this cheap. En ek sê altyd, Dolly Parton is my spirit animal. Want maak nie saak hoe ek uiterlik lyk nie, die innerlike moet deurskyn en moet sterk deurkom. So al is daar mense wat dink ek lyk plastic, dit maak nie saak nie, solank my hart onthou word. En Dolly Parton, we will remember your heart. We will remember what you stood for, your kindness, your generosity. Even though I never met you, but as a little colored girl growing up semi-desert, Northern Cape in South Africa, I could see your heart. You inspired me to be kind, to be beautiful, to be pretty, and to love life. Rest in peace, sweet Dolly Parton. You are beautiful. We love you. We will always love you.